Ja, ek wil elkeen groet in die naam van Jesus Christus. Ek dink as ons praat van 'n tentdiens, dan praat ons eintlik nie net van 'n herlewingsveldtog nie, maar ons praat van 'n beweging van God. Ek dink die Bybel praat van lewelose dinge en nuttelose dinge. En ek dink daar was 'n man van God op 'n eensame pad. Die Bybel sê op 'n eensame pad, maar die Bybel sê ook hy was by 'n veldtog gewees. Hy was by 'n revival, hy was by 'n herlewingsdiens. En die Gees van die Here lei hom uit. Niks te doen met die tent nie, niks te doen met die pastoor nie. En sê soos die Gees van die Here lei, so sal dit wees. En as die Gees van die Here beweeg, wie kan hom keer? Nie eens die duiwel kan hom keer nie. Nie eens die hel kan hom stop nie. Paulus sê, wat sal ons van al hierdie dinge sê? Hy praat nie van lewelose dinge nie en nuttelose dinge nie, maar hy praat van dinge van aksie. Aksie van die Heilige Gees. Wat nie begin by die huis of wat nie begin by die huis van die Here nie. Wat nie begin op die pad nie, maar wat in jou hart begin. Want die Here werk nie van binne buite